Onthou julle hierdie video? Ek moes nie so erg breek nie, maar jy weet, waar jy eiers skenk, jy kry R8000 daarvoor. Nou nie jou hoender se eiers nie. En mans, ek gaan nie eers my sin klaar maak nie. Net omdat jy 'n ander naam vir jou gegee het, beteken nie jy het eiers nie. Okay, just get that out of the way. Mans, julle kan nie skenk nie. This video is not for you. Hoeveelheid. Ek gaan nie, okay. This video is for the girlies. Ek gaan nie weer eier teen my kop breek nie. Julle het seker gewag vir dit. Dit was chaoties. As jy nog nie die vorige video gaan kyk het nie, please do yourself a favor and go do that. Right off the bat, how cute is this paper? So Nurture, die egg donor program plek, het vir my 'n pakkie gestuur. Terwyl ek hier unbox, het ek nog so 'n paar dinge om te sê. Ooh, dis 'n pomegranate Turkish delight. Het jy geweet ek hou van Turkish delight? Wat 'n bederf pakkie. Wat ek gedoen om hierdie te verdien, Nurture? Ooh. Can that siren stop now? Ja. Ja. So, julle weet nou al dat jy tussen die ouderdom van 19 en 29 moet wees om te kan skenk. Hierdie is 'n opvolgvideo, julle. Dis ek maar gesê het gaan kyk die vorige een. This pineapple does mean something. Oh yay! I freaking love tote bags. Jou BMI nog pineapple moet tussen 18 en 28 wees. This is a freaking. The pineapple is a symbol of infertility. Stand tall, wear a crown and be sweet on the inside. A reminder for hope and support. Hoe toevallig dat ek nou geel eyeshadow aan het. Amazing, dankie. Ek het onlangs weer begin draf. I needed new socks. Ek wil ook net sê, vir die wat sukkel met infertility, God is met jou. Jy gaan nie deurkom. Okay, so ek het gepraat oor die BMI moet tussen 18 en 28 wees. Hier's nougat! I freaking love nougat! Hoekom bederf julle mense? Jy moet gesond wees. Hierdie is 'n lekker sakkie. 'N Sepie! 'n Keychain. Dit kom op my sleutels. Otherwise, I can never have enough of these. A thank you card. A sticker. Dis 'n freaking SPF sunscreen lotion. I love travel size stuff. It's amazing. Okay, jy moet gesond wees. Fisies en emosioneel. Hier's 'n notaboekie. Jy moet matriek hê. Nog 'n notaboekie. Hoorie. As jy 'n stationery freak is, soos ek, het jy nooit genoeg notaboekies ook nie. 'n Milk chocolate. Milk. Oh. En jy moet in Suid-Afrika woon. Dit is dit. Nie vir die video nie, dit is dit wat in die boks is. Voordat ek uithaal, hier binne is. Hier is die belangrikste gedeelte van die video. Ek hoop julle het gebly tot die laaste. Daar is 'n groot behoefte aan skenkers in Durban en Kaapstad. Nurture het 'n super lang waglys vir Caucasian and Indian donors. So as jy weet van iemand wat daai kan play, stuur hierdie video vir hulle. Ah, it's a freaking Stanley! What is a Nurture Stanley? Dankie. Ek weet nie of dit net ek is nie, maar if I get a new bottle, drink ek baie meer water. Dis hoe maklik die human brain manipuleerbaar is. Yeah. Baie dankie Nurture. Ek waardeer julle so baie. Julle help so verskriklik baie mense and I want to thank you for that. Hier is hulle kontakbesonderhede, hulle e-mail en hulle foonnommer. En dit is nou hier waar ek julle gaan los, dat julle verder met hulle gaan praat. Okay. Bye.